soon and very soon, and we are going to see the King. And soon and very soon, we are going to see the King. And soon and very soon, we are going to see the King. And crown him Lord of all. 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 Så skal frels meg leve lang. Enden av i hande og vinden i gale hande og vind. Skal frels meg leve lang. Bak vis meg salen, maker i meg. Så skal frels meg leve lang. Den i gale hande og vinden i gale hande og vind. Skal frels meg leve lang. Bak vis meg salen, maker i meg. Bak vis meg salen, maker i meg. Yes, Lord. Make my hand on Lord. Make my bond for that Hide my hand for that service. And I'm on my Jesus rightly. Yes, glory. On my Father rightly. Hide my heart for that son. And I'm for the ground. On my Jesus rightly. On my Jesus rightly. On my Father rightly. Hide my heart for that son. And I'm for the ground. Make my hand the Make my mourn for that one. Hide my heart for that son. And I'm for the Christ is my everything. He is my all.
kom ons Skepper Gees, lewend makend Gees, en kom in al die volle, en kom in al die kracht. Leid my in die ware, leer my van die woord, en wees ook nie my trooster, en kom ons Skepper Gees, dankie Here, en kom ons Skepper Gees, en lewend makend Gees, en kom in al die volle, en kom in al die kracht, leid my in die ware, leer my van die woord, en wees ook nie my trooster, en kom ons Skepper Gees. Glorie, dankie. Here, soos ons vanmôre gesing het, kom ons Skepper Gees. Here, wil ons vanmôre hier innooi en sê, Here, kom in ons harte, Here. Here, want U is die een wat is, U is die een wat was, U is die een wat altyd sal wees. Here, U is die begin en die einde, U is die môre en die aand, Here. Here, U is 'n God van alomteenwoordig. Here, daarom kan ons kom in die woord en sê die Here is my herder en niks sal ons ontbreek van die heerlikheid van God. Daarom, Here, wil ons vanmôre deur voor die voete neerdaal en sê, Here, ons het U werklik lief vanmôre, Here. Here, ons wil U vanmôre werklik aanraak met alles wat ons het, Here. Here, want ons as kinders van U behoort aan U, Here, en aan geen persoon van hierdie wêreld nie. Here, ons soek ons guns by die mens vanmôre nie, maar ons soek ons guns by U vanmôre, Here. Here, ek bid vanmôre vir Witbank en ek vra, Here, dat U Gees swaar op Witbank sal rus, Here. Ek bid vir Mpumalanga, Here, dat U Gees swaar op Mpumalanga sal rus, Here, sodat ons hierdie land kan omdraai, Here, en 'n goddelike land kan word, Here. Alles wat vanmôre kom met 'n teenslag, wil ons vandag vir U vra, Here, dat ons kom soos dit in Johannes 10 vers 10 sê, die dief kom om te steel, hy kom om te slag, hy kom om te verwoes, Here, maar sodat ons vandag in hierdie uur, Here, in hierdie minuut, Here, in hierdie sekond, die lewe in oorvloed kan kry in die naam van Jesus. Here, ons weerstaan elke mag van die boosheid, ons weerstaan elke mag van die vyand, Here, wat wil kom steel in ons kinders se werke, Here, in ons kinders se lewe, Here, as ons as kinders se doen en laat, Here, kan sal leer as dit vanmôre in die naam van Jesus. Here, want die woord kom duidelik en hy sê, alles wat ons doen, woord of vandaag doen, dit in die naam Jesus Christus, Here. Here, want U is die oggend en die aand. Here, kom ons Skepper Gees. Here, lei ons in die waarheid. Here, maar het soort te staan en te bly in Jesus. En ons sê vir dankie. Amen. Dit is vanmôre vir my 'n voorreg weer om die woord te kan bedien. En weet jy kind van die Here, dit is U wat vanmôre by die sosiale media kyk, gaan ons nie toelaat dat die vyand van ons kom steel in die woord. Ons gaan nie toelaat dat die vyand kom steel soos wat hy vir ons as kinders van die Here wil kom steel nie. Nee, want hoekom? Hy's 'n beleenaar, hy's 'n bedrieger, hy's die een wat nie hoort in ons liggame nie. En my lewe, my tema vanmôre is vervul jou leemtes. Daar waar jy sit vanmôre in die huis, maak nie saam waar jy is nie, en ek wil vir jy vra dat jy saam met my blaai in Jeremia 15 toe.
Ongelukkig is ons tyd gebonde op die telefoon, maar ons is nie tyd gebonde aan God se heerlikheid nie. Jeremia 15 vers 15 kom en hy sê, o Here, u weet dit, dink aan my en besoek my, u wreek my op my vervolgers. Neem my in die lankmoedigheid nie weg nie, Here. Weet dat ek smaad dra om u ontwil. En vers 16 kom en hy sê, toe u woorde gevind is, het ek hulle opgeëet. Wat wil ek vanmôre vir u sê as kind van die Here? Ons moet die woord vandag vat, ons moet die liefde van die Here vat en ons moet dit opeet, soos dit wat die Here van ons verwag. Hy sê, en die woord was vir my vreugde en vrolikheid vir my hart, want u naam is oor my uitgeroep, Here, God van die leerskare. En vandag wil ek vir u sê, die God wat vir my en jou is die God wat vir ons altyd ewig sal wees. Hy sê, ek het nie gesit in 'n vergadering van spotters of was nie uitgelate nie. Vanweë u hand het ek alleen gesit, want u het my in my grimmigheid vervul. En dit is so kind van die Here dat die duiwel kom om te steel vir by ons leemtes, maar ons leemtes het vandag gekom met 'n doel wat ek en jy vandag moet vervul, en dis om God se gees in ons lewe te vervul. Daar is 'n gesegde wat sê, 'n halwe eier is beter as 'n leedom. Iets is beter as niks vandag nie. En die een wat vanmôre kan sê, hy het niks in sy lewe nie, wil ek vandag vir jou sê, kom ons kom voor die Here, en ons steel voor hom, en ons sê, Here, u is ons heerser, u is ons landleidsman, u is ons begin, u is ons einde. Daar is tye in jou lewe dat dit vir jou voel, jy het baie, en ander tye dat dit voel, dit vir jou asof jy nie eers genoeg het vir jouself nie, wat nog van uitdeel, die liefde van Christus, want die woord van die Here sê, as jy nie die liefde van Christus het nie, het jy niks. En die oomblik dat ek en jy vandag kan sê, ek en jy die liefde van Christus, het ons alles. Johannes 4 vers 18. My vrou is vanmôre saam met my hier, ek wil hê jy moet kyk vanmôre, Johannes 4 vers 18. Sit vir ons vers 17. Hy sê, 'n vrou antwoord en sê, ek het nie 'n man nie. Jesus sê vir haar, jy het reg gesê, ek het nie 'n man nie. Hoor wat sê vers 18, terwyl dit vandag Moedersdag is 'n opvrolende dag vandag vir elke moeder vanmôre. Hy sê vers 18, hy sê, want jy het 5 mans gehad, en die een wat jy nou het, is nie jou man nie, dit het jy met waarheid gesê. Die man wat vanmôre vir jou is, vrou, moeder, ouma, wat vandag daar sit. En ek het self vir ma wat vanmôre nie vandag hier by my kan wees nie, maar ek wil vandag vir daardie moeder sê, ek het 'n skoonma wat nie vandag by my kan wees nie, maar ek wil vandag vir daardie skoonma sê vandag wat in die hemel is, nie lank wat ek en sy mekaar nie meer gaan sien nie, maar eendag gaan ons mekaar ontmoet by 'n lewendige God. My eie moeder wat vanmôre nie is nie, sy sit in Pretoria, maar ek wil vandag vir haar sê, daar is niemand anderste wat jou as moeder, wat jou as vrou kan vervul nie. Want daardie leemtes wat binne my en jou is, daardie leemtes, kom 'n moeder en sy vervul daardie leemtes met 'n moederlike krag. En dan kom die Here en hy oorheers daardie liefde. Let op, jy kan nie gelyktydig vrees en God se volmaakte liefde in jou hou nie. Want hulle sit nie langs dieselfde vuur. Ons kan die God en Mammon saam dien, so kan ons die onluste en die liefde saam ervaar. Die een verplaas en verdring die ander. Daar is nie iets wat ons nie het nie, wat nie leeg word. Ja, ons is so, dat ons harte partykeer op 'n plek kom en sê, Here, ons kan nie meer nie. Ja, daar is partykeer plekke, wat ons sê, Here, die druk kom so erg, en ons dink weer aan die lockdown, en ek het vir my vrou op 'n tydperk gesê, ek wil nie meer dink aan die lockdown periode nie, ek wil vanmôre kom, en ek sê, Here, al die lof en al die eer, kom U toe.
Want weet jy wat ek en jy die seëninge, Deuteronomium 28 vers 1 tot 14 sê, geseënd sal ek en jy wees in die veld, en geseënd sal ons wees in die stad. Maar hoekom kind van God? Ek en jy kyk eerder aan die negatiewe vas, as aan God se heerlikheid. Kolossense 2 vers 9 tot 12. Kolossense 2 vers 9. Hy sê, want in hom woon al die volheid van die goddelike liggaam. Hy sê, en julle het die volheid in hom, wat die hoof is van die owerheid en mag. En luister wat sê vers 11. Luister wat sê vers 11. Hy sê, in wie julle ook besny is met 'n besnydenis, want nie met hande verrig word nie, deur die liggaam van die sondige vlees af te lê in die besnydenis van Christus. Christus is Heilige Gees. En vir die volgende vers, hy sê, omdat julle saam met hom begrawe is in die dood. In die dood, waarin julle ook saam opgewek is deur die geloof, Hebreërs 11 vers 1, geloof is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, en 'n bewys van die dinge wat ons nie sien nie. En dan kom my vers verder, gaan net vir my weer terug sê, my lavie. Kolossense 2 vers 12. Hy sê, waarom julle ook saam opgewek is deur die geloof in die werking van God, wat hom uit die dode opgewek het. Kind van God, jy wat vanmôre nie in die kerk is nie, is opgewek deur die dode van die doderyk, maar ons het opgestaan in Jesus se lewe. En ek en jy as kind van God het vandag die geleentheid om hierdie negativiteit in hierdie wêreld te kanselleer in Jesus naam. Om elke moeder vanmôre te vat en sê, weet jy wat, ons het jou waarlik lief, ons het jou werklik vas vanmôre. Daar is baie moeders wat nie vanmôre die geleentheid dalk het, wat vandag nie die geleentheid om te sê, van iemand wat vir hulle sê, ek het jou lief nie, maar ek wil vandag vir jou sê, mamma, ouma, vrou, waar kan jy sit? Jy is kosbaar in God se oë, en hy wil vandag vir jou sê, hy het jou waarlik lief. Daar is kinders wat vandag nie hulle moeders ken nie. Daar is pappas wat nie eens by hulle moeders is vandag nie. Maar ek wil vandag vir jou die bemoediging gee, moeder. Daar is niemand anders in jou lewe as Jesus wat vir jou daardie toegewydheid kan gee. Nou dink jy dalk, hoe op aarde kan Jesus dan met my leemtes en tekortkome identifiseer? Ja, hy kan. Filippense 2 vers 6 tot 7 sê, hy sê, maar hy het homself, hy het hom, Jesus, homself ontledig, met ander woorde, hy het dit vrywillig gedoen, deur die gestalte van 'n diensknegt aan te neem en aan die mense gelyk geword. Amen. Mense gelyk geword en in gedaante gevind as 'n mens. Johannes 1 vers 1 sê, in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. En uit vers 14, waar hy sê, en die woord het vlees geword. Niemand het van die volheid van Jesus ontneem. Hy het doelbewus met opset vir my en jou homself leeggemaak van sy godheid, sodat ons, en luister mooi, kind van die Here, deur sy volheid kan oorloop van die wat ons benodig. Wie benodig jy vandag by die huis? Jy benodig Jesus. Ek en jy kan nie sonder die Here lewe nie. Daar's 'n liedjie wat sê, you don't have to know how to pray. All you have to say is Jesus. Hoekom? Want God het in hulle uitgeasem en die asem van die lewe in hulle geblaas. Hoe lyk 'n persoon vandag wat versadig is? Hoe lyk 'n persoon wat bemoedig is deur Jesus se liefde? Hy het 'n glimlag op sy gesig en hy is ontspanne en bergvredig. Kolossense 2 vers 10 sê, hy sê en julle, en dan praat hy met my en u vandag. Hy sê en julle het die volheid in hom wat die hoof is van die owerheid en mag. Kind van God, wat wil ek vandag vir u sê? Moeder, jy by die huis, mamma, jy by die huis. Jy het vandag die mag, jy het die volheid
ken jy die kosbaarheid wat in jou is. Papa, jy wat in jou vrou se sy staan vandag, waardeer haar, want sy is kosbaar. Wie is julle wat die vers van praat? Wie is daar die hele, en ek wil hê jy moet in die woord vandag gaan en daar die hele gaan kring. Daar die hele is ek en jy as gelowiges, as kinders van die Here. Onthou net, ek sê altyd, daar's 'n verskil tussen 'n Christen en 'n kind van die Here. Ek wil vandag 'n stelling maak, weens die feit dat Christus in jou is, en jy in hom. Weens jou verbondenheid met Jesus Christus, word sy volheid jou volheid. Weens die feit dat jy 'n kind van die Here is, weens die feit dat jy sy naam aangeneem het, en weens die feit dat jou naam in die boek van die lewe is, word sy volheid, Jesus se volheid, sy krag, sy eensgesindheid, my en joune. Ek het eendag 'n oom by die werk gaan ken, en ek haas na my einde. Who I am makes a difference, het hy eendag gesê. Who I am make a difference. Ek en jy hoef nie vandag te sê ons is 'n kind van die Here nie. Ek en jy moet lewe, sodat mense daar buite kan sien. Of jy was vol vrede, en jy hoor ontstellende nuus, nou is jy vol ontsteltenis. Dit wat in die oor ingaan vandag, kom by die hart uit. Die woord van God sê, wees oor niks besorg nie. Die woord van God sê, wees stil, en ek sal die stryd vir jou stryd. Moenie worry oor dit wat die coronavirus jou kan bied nie. Moenie worry oor dit wat die wêreld, hierdie land jou bied nie. Kom vandag op jou knieë opnuut en sê, Here, ek verbind my aan U. Efesiërs 2 vers 14 en 15, en dan sluit ek af. En dan kom hy, en hy sê uitdruklik vandag, wat die Christus is. Hy sê, want hy is ons vrede. Hy, Jesus, is ons vrede. Hy wat albei een gemaak en die middelmuur van skeiding afgebreek het. En vers 15, hy kom en hy sê, deurdat hy in die vlees die vyandskap tot niet gemaak het, naamlik die wet van die gebooie, wat in insetting bestaan, sodat hy deur vrede te maak, die twee in homself tot een nuwe mens kom skep. Dink jouself vanmôre daar waar jy sit, en dan sê jy, ek is 'n nuwe mens. Vat jou hart vandag vas, daar waar jy is, en dan sê jy, ek is 'n nuwe mens in Jesus. Sy volheid. Sê vir jouself, Jesus se volheid is jou volheid. Jeremia 15:16 sê, toe u woorde gevind is, het ek hulle opgeneem, en u woord was vir my vreugde, en vrolikheid vir my van hart. Vraag vanmôre, hoekom eet ek en jy? Hoekom eet ek en jy? Om 'n leemte te vul, sodat jy krag en energie kan kry. Tweede vraag, hoekom lees ek en jy die woord? Sodat ons die krag en die volheid van God vandag kan kry. Hoekom bid ek en jy? Sodat ons Jesus se stem vandag kan hoor. Die woord van God is die bron van jou vreugde. Hierdie woord wat die Here vir ons gesê het in 2 Timoteus 3 vers 16, die hele skrif is deur God ingegee en is nuttig. Is die skrif wat my en jou kan vervul met krag en harmonie. Ek sê altyd 'n leë bottel, 'n halwe bottel is beter as 'n leë bottel. Maar dan kom die woord, hy sê, waarom was jy maar warm, of was jy maar lou, maar nou het jy maar koud, maar nou het jy lou is, dis spoeg ek jou uit. Ek sal daar die boodskap wat Dries vir ons eendag gegee, nie vergeet nie, want Galasiërs 5:22 sê, hy is die liefde, hy is die blydskap, hy is die vrede, die lankmoedigheid, die vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, en dan kom hy met selfbeheersing.
Jakobus 4 vers 8 kom, hy sê nader tot God en hy sal tot julle nader. Terwyl ek my vrou vra, dan gaan ons die laaste liedjie vanmôre sing. Wil ek vandag vir die Here vra, Here, moenie laat daardie beker, moenie dat daardie liefde vandag verby ons gaan. Moenie dat daardie agape liefde wat die woord vandag vir ons kom, sê ek wil dit misloop. Vul my kap, Lord. Here, maak my beker, my leë beker vanmôre vol van die heerlikheid. Want ek wil vandag vir jou sê, daar waar jy is, en elke vrou, elke moeder, elke meisiekind waar Moedersdag is vandag, wil ek vandag vir jou sê, jy is special. Jy het die potensiaal, want God is saam met jou. Die Bybel sê in Filippense 4 vers 19, en my God sal elke behoefte van julle vervul, na sy rykdom en heerlikheid deur Christus Jesus. Amen. Here, baie, baie dankie, Vader, dat ons vandag kan kom en sê hoe lieflik is die geur vanmôre. Here, ons wil vandag vir u opnuut innooi en sê, Here, ons wil nie sonder u leef. Here, ek bid vir elke kerk vandag. Here, ek bid vir elke kind van die Here vanmôre. Here, ek bid vir elke pastoor wat die honger en die dors het om na sy gemeentelede toe uit te reik. Here, net om 'n besoek te gaan afloop, of net 'n gemeentelid te vat en 'n agape drukkie te gee en sê, ek het jou werklik lief. Here, om in die huis van die Here in te stap en daar die woord te gaan bedien soos U dit vir ons wil gee, Here. Here, ek bid vir elke pastoor, elke herder wat dors het om elke kind na hom toe te kan laat kom, Here. Here, sodat ons die koninkryk kan laat groei. Here, ek bid vir elkeen vanmôre wat by die huise is, Here, wat na hierdie uitsending kyk, wil ek bid en wil vra, Here, van daardie persone vanmôre en gee daardie agape liefde. Ek bid vir elke moeder op 'n Moedersdag vandag, Here, wat niks het dalk vandag nie, maar hulle die liefde van Jesus. Here, ek bid vir elke moeder dat hulle geseënde, 'n opgewonde dag sal, 'n liefdevolle dag. Here, elke mamma wat vandag daar is, elke vrou wat vanmôre daar is en sê, ek kan nie eens my kinders sien, ek kan nie eens my man sien, die omstandighede laat dit nie toe. Here, wil ek bid en ek wil vra van daardie moedertjie vanmôre, en vat haar en druk haar, Here, ek bid vir elke persoon nie op aarde wat sy moeder weg is vandag, wat die koninkryk het, Here. Here, wil ek bid en wil vra, Here, gee daardie persone elke dag, elke keer 'n drukkie. Here, sodat hulle moeders sal kan onthou vanmôre. Here, dat hulle saam op Moedersdag in gees en in liefde sal kan ervaar. Here, ek bid vir elke persoon vanmôre wat honger en dors het. Here, ek bid vir elke persoon wat U nog nie ken nie. Here, maar dat hulle harte gedraai sal word om die koninkryk van God te kan ervaar. Here, gee vir ons 'n genoegsame tyd. Is my gebed in Jesus naam. En ek sê vir dankie daarvoor. Amen. The mountains are the freedom who brings good news and good news, announcing peace, proclaiming news of happiness. How God reigns, how God reigns.
are the feet of Him who brings good news. Yes, Lord. Good news, announcing grace, proclaiming news of happiness. How God reigns, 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 how God reigns. And how God reigns, how God reigns, how God reigns, how God reigns. Dankie Here dat die goedheid en guns ons vandag gaan volg. Here, dankie vir 'n lewendige dag vandag. Here, ek bid dat hierdie dag vir elke persoon vanmôre seën sal wees. Here, ek bid dat hierdie dag 'n vreugdevolle dag sal wees. Here, ek voel vanmôre ek moet net vir iemand bid vandag, Here. Wat sê jy? Ek het die Here nodig vanmôre. Here, ek bid vir daardie persoon wat vanmôre op hierdie oomblik voel, hy het U nodig. Here, dat U hom vanmôre sal aanraak in Jesus. Here, daardie persoon wat leeg is, van met leemtes, Here, vervul daardie leemtes, vol nou in Jesus naam. En ek sê vir U dankie.